Ek wil graag op hierdie geleentheid net so bykie meer vertel wat so bykie achter die skerms gebeur. Leraar het gisterand so aanhaling gemaakt. Partymal kom die duivel en dan gee jy so paar klappe en dan wil hy ons moet dink dit is die Here wat dit doen. Nou so 3 jaar gelede was dit die heel eerste keer wat ons hier besluit het om kamp aan te bied hier op die plaas. En dit was een groot vreugde om te weet dat die geleentheid aangebied kan word van mense om hier in die natuur die stilte te kan geniet en ook die Skepper te kan ontmoet hier in die natuur. En alles het goed gegaan in die week voor die kamp. Toe kom die duivel en hy begin met sy afpersinge. Hy kom met 'n pazer en hy druk om hier geestelik binnen in jou, om jou seer te maak. Die naweek voor die kamp gaan daar 12 skape dood. Alles begin net siek word. En jy spook hier en dan sien jy daar begin een ander ene dood gaan. Die heel eerste ene het ek vir my werkers gegee om te gaan slag. En die volgende morgen toe sê hy, hier is groot moeilikheid. Hy het van die binnengoed vir die honde gegee en die honde het gevrek. En ons gee houtskool en ons gee enige ding in wat ons kan ingee. Op die einde is daar een kalf ook wat dood is, wat ons nie kan red nie. Die tweede kalf het ons kon red. Toe het ons haipou gekry en dit ingegee en dit het gehelp. Maar kom ek sê, dit was een harde slag, want ek probeer iets goeds, maar die duivel kom en hy probeer keer dat so iets nie aangebied kan word nie. Nog ietsie, dieselfde week voor die kamp gebruik ek hierdie messievikkies en trekker om te help. Hy het 'n kraan wat hierdie dieseldromme wat ons ingerig het vir toilette, wat hy dit hier vanaf optel en dan draai dit daarheen om dit daar neer te sit. En terwyl ons so besig is, hier is iets groots fout met die trekker se engine. Hy het 'n geweldige geraas binnen in die engine, hy wil net bering slaan. En hy raas so erg, dat ek hom net so gelos het. En so het die trekker nou maar gestaan. Maar terug weer na die kamp toe, toe die kamp naweek aangebreek het, toe verstaan ek, die duivel het geprobeer keer dat die kamp nie aangebied moet word nie. Hy het probeer keer om hom moedeloos te maak. En ek het so baie seëninge geput daarin naweek, dat het my begeerte geword het om die kamp elke jaar aan te bied. Maar ek wil julle sê, elke jaar kom hy met sy pazer of met sy hane en hy knyp jou en hy maak jou blou en hy maak jou seer. Maar as die naweek aangebreek het in die kamp en die boodskappe wat ons gekry het, dan sê ek, Here, dit was die moeite werd gewees. Hierdie jaar weer dieselfde, op 'n ander manier het hy gesorg dat ons in die finansiële dip is. Ek was nie in staat om die kamp te kan aanbied nie. En ek weet nie hoe werk die Here nie, maar hy werk vir my op so wonderlike manier. Ek het nie met mense daaroor gepraat nie. Die was mense wat nog nooit 'n kamp bygewoon het nie, wat voldoende fondse vir my gegee het vir die voorbereiding van die kamp. Terug na ons omstandighede hier op die plaas. Daardie trekker, ek het geweet hy moet reggemaak word, maar die tydperk wat ek hier op die plaas is gaan nou vir 22 jaar. In die tyd is die trekker nog nooit iets aan hom gedoen nie, nog nooit aan sy engine gewerk nie. So, ek is dankbaar vir die goeie diens wat die trekker gegee het. Ek het die trekker se body afgehaal
En ek het die dieseltank afgehaal en toe besluit ek nie, ek stop eers. Want dit help nie, ek maak die trekker uit mekaar en hy staan vir 'n jaar hier uit mekaar totdat ek genoeg geld het om die ding oor te doen. Toe het ek hom net so gelos. Verlede jaar, dit was ook een tydstip wat ek iets moes verkoop. En toe het ek die trekker van my verkoop wat hydrauliese stelsel het, wat die planter wat hydrauliese kan optel. Dit december moes ek weer mielies plant. En hierdie ander trekkers wat ek het, het nie die hydrauliese stelsel wat die wiele, die planter kan oplig nie. En ek maak toe twee rij planterkie wat ek sommer van ander planters planter bou met kunstmisbakke. Maar die stelsel wat ek het op die kunstmisbakke werk op PTO, as die trekker se wiele draai, dan draai die kunstmisbakke ook. Maar toe besef ek, ek het nou weer een dom ding gedoen. Ek het nie een trekker wat die PTO op die wiele draai nie, die ander trekkers werk direct op die engine. So hy gaan vreselik vannag hardloop. En ek sit weer met een probleem en ek sê vir die Here, en ek gaan staan op my knie. Ek het nou net die trekker wat wil bering slaan. Help my, laat hy nie gaan bering slaan. Laat ek net kan klaar plant. En ek het die trekker se dieseltank net teruggesit, ek het nie eers die body bo opgesit nie. En ek het die trekker gestaard. En ek kan dit nie verklaar nie, maar die Heer het my gehelp, die trekker het reggedreun. Ek het 3 dae lang geplant, en ek het agterna nog lucering gehark ook. Ek weet nie, die Heer is baie goed vir my, ek dinge gebeur wat ek nie kan verklaar nie. Ek wil terugkom na verlede jaar se kamp toe. 2 weke voordat ons die kamp gehad het hierso, ons het baie reën gehad, ons het vreselik muskiete gehad. En ek weet nie om so 'n probleem op te los nie. Al wat ons kon doen is, ons het op ons knieë gestaan. Ek het vergeet om die getuienis verlede jaar te gee, maar vir die van julle wat verlede jaar hier was, wil ek net vra, hoeveel muskiete het julle gepla daai naweek? Nie een muskiete het my gepla nie. Tot in die nacht ook. En dan weer van jaar, ek was in staat gewees by die lande om net 3 sakkie saad te kon koop. En kunstmis, die boere weet hoe duur is dit. En ek het ook net 1 ton kunstmis gekoop. En ek het nog omtrent so 0.5 ton hier gehad. Verder kon ek nie. Maar ek het 8 hektaar gehad om te plant, maar ek het net genoeg gehad vir 4 hektaar. En ek het die 4 hektaar klaar geplant en toe het ek naar my berus daarby. Die ander 4 hektaar sal ek maar los, totdat die Here voorsien wat om verder te plant. En ek het in my gedagte gedink, miskien moet ek dan ook maar die stuk los tot maart maand in lucering plant. En ek het die vrydag klaar geplant, en die maandag toe kry ek 'n oproep van iemand hier, teenwoordig vandag. Hier aan hierdie kerk is mense ook wat omgee. En die persoon het van my gesê, hy het klaar geplant, hy het 'n hele paar sakkie saad oor. Ek hoef nie te worry nie, ek kan die saad verniet kry as ek hulle wil hê. Toe sê ek, ja, dis een groot geskenk, maar ek kan nie saad vat, maar ek kan niks verder doen nie, want ek het nie kunstmis nie. Toe sê ek, sal jou help om my produksierekening vir kunstmis ook. En die Heer het my gehelp om die volgende 4 hektaar, hy sê hulle week nog te kon planten.